Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Dit is lekker as 'n voorreg om weer saam met jou te wees. Ons kyk na jou geestelike dieet. Dit is nie net belangrik wat jy eet nie, dit is nie net belangrik wat jy doen nie, ons het nou al daarna gekyk, is ook belangrik wat jy drink. Hoor wat sê Johannes 14 vers Johannes 4 vers 14. Wie egter van die water drink wat ek hom sal gee, sal nooit weer dors word nie. Daar sal iets in daardie persoon gebeur. Die water wat ek vir hom sal gee, sal in 'n fontein binne-in hom verander. Hierdie borrelende lewende water sal maak dat hy vir ewig sal leef. Dis die gees, nee, net hierna dan sê Jesus, ek praat van die gees. Jy sien, net soos wat ek en jy die woord kan indrink of ineet, en die woord moet in ons inneem, so moet ons ook toelaat dat die Heilige Gees in ons inkom en in ons bly, en deur ons werk. Nou, dis iets wat jy moet leer, dis iets wat jy moet aktiveer in jou lewe. Dis 'n gebed waar jy bid en sê, Here, ek wil voller word van die Heilige Gees. En wanneer jy dit bid, Here, ek word voller van die Heilige Gees, sien jy 'n fontein van lewende water in jou lewe opborrel. En dit kom baie keer uit meer worship, aanbidding, woorde, gebed. Maar dan kom dit ook uit deur dade en aksies, waar jy vir ander mense liefde wys en gee. Dan word hierdie lewende water in jou binneste. Almal sien dit. Almal weet jy het dit, jy dink party daar jy is dalk maar bietjie droog en jy weet jy het nie so baie nie, maar glo vir my, die mense om jou wat met jou kuier, die mense wat by jou bly, die mense wat in jou lewe is, hulle sien jy's borrelend vol lewe. Hulle sien dit, dit loop by jou uit. So, wat drink jy? Ons hoef nie net die water van hierdie lewe te drink. Ons hoef nie net aards te dink altyd nie. Ons hele verjaarsdag reeks het eintlik gegaan om 'n voller, hoër, beter jy te word wat geestelik leef. En daarom ook geestelik eet en geestelik drink. So bid vandag, Heilige Gees, ek wil U indrink. Ek wil 'n borrelend, ek wil 'n rivier, 'n fontein van water hê wat net meer en meer en meer word en dit word meer deur wanneer ek dit gee, uitgiet op ander mense. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir die Heilige Gees, 'n fontein van lewende water wat in ons binneste is. En dit gee vir ons lewe en dit gee vir ons energie deur alle tye en alle omstandighede. Dit maak ons die mens wat ons moet word, sterker as enige woestyn, sterker as enige droë pad waardeur ek loop, sterker as enige omstandigheid waardeur ek gaan. Is hierdie bruiselende, borrelende water van heerlikheid wat uit my binneste uitvloei. Dankie daarvoor, Here. Kom, Heilige Gees, vloei deur my. In Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien julle weer môre. Trots geborg deur Evergreen Tuff.